Goeienaand en welkom by Palisier Gemeente se Boekevat het 8. Dankie dat jy saam met ons op reis is. Ons gesels die week bietjie oor vooroordele en ons teks is Galasiërs 3 vers 26 tot 29. Lees dit saam met my. Deur hierdie geloof in Christus Jesus is julle nou almal kinders van God, want julle almal wat deur die doop met Christus verenig is, het nou deel van Christus geword. Dit maak nie saak of iemand Jood of Griek, slaaf of vry, man of vrou is nie. In Christus Jesus is julle almal een. En as julle aan Christus behoort, is julle ook nakomelinge van Abraham en erfgename, kragtens die belofte van God. Wanneer ons hierdie week stilstaan by die gedagte dat ons ons vooroordele moet kruisig, moet ons eerstens eerlik met mekaar wees, eerlik met onsself wees oor wat is my vooroordele. Ek moes vir 'n oomblik gaan stil sit het en regtig daar gedink het, want dit is nie iets wat ek elke dag duidelik van bewus is nie. Ek het besef dat wanneer ek mense ontmoet, dan maak ek vinnige evaluasie in my gedagtes. Is dit iemand wat 'n bydra in my lewe gaan maak? Is dit iemand wat vir my iets gaan kan leer? Is dit iemand wat regtig 'n verskil in my lewe gaan kan maak? En net daai klein assesseringkie wat ek maak, daai klein evaluasie. Ja. Dit skep soveel vooroordeel in my eie gedagtes van wie iemand is, van wat hulle kan doen, dat het my so baie keer om regtig eintlik iets van God in hulle te ontdek, want ek het klaar hierdie idee van wie iemand is. Ek het klaar hierdie idee van wat hulle kan doen en wat hulle nie kan doen nie, nog sonder dat ek eintlik moeite gedoen het om hulle regtig dieper te leer ken. En dan moet ek self eerlik wees en sê, ek het 'n verantwoordelikheid. Jy het 'n verantwoordelikheid, 'n commitment wat ons moet maak om hierdie teksgedeelte in gedagte te hou. Ek wil so ver gaan as om te sê, hierdie teksgedeelte in Galasiërs wat sê, almal is een in Jesus Christus, dit maak nie saak wie jy is nie. Ons is een in Christus. Hierdie teks moet eintlik in ons koppe ingegraveer wees, dat wanneer ons iemand ontmoet, dat dit die woorde sal wees waarmee ons evalueer. Dat dit die woorde sal wees om te sê, hierdie is 'n kind van God. Hierdie is iemand wie God lief het. En daarom kan ek iets by hulle leer. Want in hierdie teksgedeelte sien ons, God kom maak sy arms oop. Hy maak sy arms waawyd oop en sê, wanneer jy kies om te reageer op my genade, is my liefde so wyd soos die hemele. Dit is uitgestrek na jou toe en jy kan in 'n verhouding met my lewe. En dis waarna ek en jy moet kyk. Is hoe kan ons meer van God ontdek in mense se lewens? Maak nie saak wie hulle is nie. Maak nie saak hoe hulle leef nie. Maar daai vooroordeel moet oorgaan in liefde. Ek moet kan ontdek wie God is. Omdat daai persoon 'n kind van God is, omdat God hulle lief het. En is moeilik. Ja, dis moeilik. Dis moeilik as jy met mense verskil. As jy regtig sukkel om saam te stem met iemand. Maar steeds kom nooi God jou uit en sê, ontdek bietjie meer van my en iemand anders. Ek wil jou uitnooi om vir God te vra, om jou bewus te maak van jou eie vooroordele. Here ons God, ons kan bely voor U, dat ons doelbewus of in ons onderbewussyn mense in boksies plaas en eintlik maar selfsugtig is, wanneer ons evalueer wat hulle in ons eie lewens kan bydra en wat nie. En Vader, ek vra dat U hierdie teksgedeelte van Galasiërs 3 in ons gedagtes kom ingraveer. Heer, dat ons bewus sal wees daarvan dat U elkeen van ons lief het en dat U arms uitgestrek is na elkeen van U kinders toe. Heer, dat ons ook meer van U liefde in ander mense kan beleef, kan soek en kan raak sien en kan ervaar. Dankie vir die liefde en die genade vir elkeen van ons. Amen.
dankie dat jy saam met ons deel is van hierdie reis. Ek hoop jy het 'n wonderlike aand verder.